Jou sielskoffie met 'n verskil. Het jy al gehoor watter mond sit 'n baba op wanneer hy of sy honger is? Dis 'n huilskree wat jou beslis aan die hart ruk. Was jy al so honger dat jy jou maag kan hoor uitskree? Gee my kos asseblief. Hongerte gaan gewoonlik gepaard met 'n naarheid, lighoofdigheid, 'n gebrek aan energie en selfs hoofpyn. Wat doen ons wanneer ons honger is? Ons maak of koop vir ons kos natuurlik. Hoe weet ons wanneer ons honger is? Ons liggaam vertel ons dat hy 'n behoefte het aan voedsel. Het jy geweet dat jou gees ook vra na kos? Ons bestaan as mens mos uit 'n liggaam, siel en gees. Ons gees skree soms harder as ons liggaam na kos, want ons is so ingestel op die fisiese, dat ons gees menigmaal tweede stel. Wanneer ons hartseer, gefrustreerd, bitter of kwaad voel, is dit 'n uitroep van jou gees wat sê dat hy honger is. En wat doen ons meeste van die tyd met hierdie uitroep? Ons onderdruk dit en maak dit af as nonsens of onnodig, of ek het nie nou tyd nie. Kan ek vandag vir jou sê wat met jou liggaam fisies gebeur wanneer jy nie kos of water inneem nie? Die liggaam breek sy eie weefsel af om as brandstof te gebruik. Hierdie proses kan spierweefsel behels, insluitende die van die hart. Die polsslag en bloeddruk daal omdat die hart nie die brandstof het wat dit nodig het om bloed so effektief soos normaalweg deur die liggaam te pomp nie. Uiteindelik is daar niks oor vir die liggaam om te aas nie, behalwe spiere, en sodra die liggaam se proteïene opgebruik is die dood nie ver nie. Kan jy nou vir jouself indink wat met jou gees gebeur wanneer jy dit nie vul met geestelike kos nie? Die gees sal bly gryp na wêreldse maniere om homself te vul met wêreldse kos, wat altyd sal lei tot die dood. Jy sal nie genoeg krag hê om die skoppe van hierdie lewe te kan hanteer nie, en jy sal dit moeilik vind om te vergewe, en die ergste van alles is, dat jou arm gees jou op 'n eensame en verlore pad sal laat opeindig. Ek en jy het nodig om ons gees ook te voed met die waarheid. God is die waarheid, en sy woord vertel ons hoe om ons gees te voed met die lewende woord wat dit nodig het om gesond in hierdie wêreld te kan funksioneer. Ons besoek gereeld die winkels om ons koskaste te vul met voedsel vir ons liggame. Ons sal nooit met een inkopiedag ons koskaste kan vul met alles wat ons sal nodig hê vir die res van ons lewens nie. Daarom gaan ons op 'n gereelde basis winkel toe. Net so is dit nodig om ook op 'n daaglikse basis gereeld ons gees te voed met hemelse kos, om sodoende 'n totale gesonde lewe te kan lei. Die dag wanneer ons hierdie wêreld groet, sal ons liggaam agterbly en tot stof vergaan, maar ons gees sal vir ewig lewe. So, maak seker dat jy jou gees bly voed met die waarheid, want ons gees is nog meer belangriker as ons liggaam. Dit sal ons help om uit te kom by die plan wat God vir elkeen van ons hier het. Dit sal ons help om die wêreldse probleme te kan oorwin en te verseker dat ek en jy eendag sal teruggaan huis toe, daar waar God is, saam met ons geliefdes en vriende.
Die keuse lê egter by jou en by my om ook ons gees gereeld te versorg, want ons behoort aan God en nie aan onsself nie. Ons gesels gou weer.